Goeiemiddag, goeiemiddag. Ek groet u weer eens na die oorwinningsnaam van ons koning Jesus. En vanmiddag wil ek net vir u vannacht man, boodskap bring uit Hosea 14, uit Hosea 14 vers 2. Hy sê, bekeer jou Israel tot die Here jou God, want jy het gestruikel deur jou ongeregtigheid. Nie deur iemand anders se ongeregtigheid nie, deur my eie ongeregtigheid het ek gestruikel. En vers 3 sê, neem woorde met julle en bekeer julle tot die Here. Sê aan hom, vergeef alle ongeregtigheid en neem aan wat goed is. Dan sal ons offerdiere, dan sal ons as offerdiere ons lippe aanbied. Ons moet ons bekeer van die dinge wat ek en u verkeerd doen, man. Nie wat ander mense verkeerd doen, of wat ander mense van sê nie. Dinge wat ek en u van weet, man. Dinge wat ek en u van kennis dra. Ons moet ons van die dinge, moet ons bekeer. En dit is die bemoediging wat ek vir u uit Hosea 1 uit kan gee, Hosea 14 uit kan gee. En ons moet ons bekeer. En ons moet ons lippe aanbied as offerdiere. Ons as offerdiere moet ons lippe aanbied. Dit wil sê, ons moet die Here prys, man. Ons moet in alle tye ons monde, ons lippe, ons tonge moet ons gebruik om tot eer van God te bring. Dus ook om vergifnis te vra van die Here vir daar waar ek en u verkeerd gedoen het. So baie keer is ek en u te heilig, man. Te heilig om onsself te bekeer. Maar Hosea sê, kom en bekeer julle tot die Here jou God. Bekeer tot jou God, man. Ek moet my bekeer tot my God, man. Want ek het gestruikel deur my ongeregtigheid. Ek het nie gestruikel deur die broer of daai een of die een. Ek het deur my eie ongeregtigheid het ek gestruikel. En daarom moet ek my bekeer tot my God. Dit is my bemoediging vanmiddag aan almal. Kom ons bekeer ons tot ons gode. Kom ons bekeer ons tot jou God. En ek bekeer my tot my God, want baie keer dien ek en u nie dieselfde God nie. Ons dien nie dieselfde God nie.